Daar is 'n staaltjie wat vertel van 'n mamma wat een aand vir haar 6-jarige dogtertjie gesê het om die besem in die tuinhuisie te gaan haal. Toe die dogtertjie sê, "Maar mamma, dis donker buite, ek is bang," toe sê die mamma, "Maar Jesus is mos oral, hy is by jou." Sy sleep voet uit die kombuis uit, by die tuinhuisie het sy die deurs op 'n skreefie oopgemaak, haar hand ingesteek en gesê, "Jesus, gee asseblief vir my die besem aan." Ons glimlag lekker wanneer ons hierdie storie hoor, maar ons dink ook baie keer so. Ons dink God is ver, maar sy woord beloof, hy's by ons. Sien, geloof is nie 'n gevoel nie. Geloof is 'n wete. God beloof in sy woord, hy's by jou, so hy is by jou. Jy kan vashou daaraan. Dink terug wanneer jy wonder of God by jou is. Dink aan die tye wat hy jou gedra het en wat hy daar was vir jou. Onthou, hy is gister en vandag en môre dieselfde. Soos hy gister by jou was, sal hy ook vandag en môre by jou wees. Wees verseker, God is nou by jou.